of the path to. Goeiedag en baie dankie dat jy weer eens ingeskakel het. Dis ons program Mosaïek. My naam is Ina en vir my bly dit net 'n voorreg om weekliks die woord van die Here op te neem, uit te saai na die miljoene mense wat na kruis kyk. En ek wil vir jou sê, mag dit vir jou geseënde tyd wees. Ons gaan vandag 'n onderhoud voer met 'n man wat, en ek hou nie van die woord nie, maar ek gaan hom nou sê, ongelooflike getuienis het. Dis 'n gelooflike getuienis wat hy vandag gee. En ons gaan volgende week aangaan. En die laaste week, dan gaan sy vrou haar getuienis vir ons gee. Want as jy saam met 'n man soveel jare getroud is, dan voel jy saam met hom. Jy weet waardeur hy gaan en jy ken sy emosies. Maar ek gaan net gou vir jou die skrifgie lees uit Lukas 11 vers 33. Die Bybel sê, 'n mens steek nie 'n lamp op en sit dit weg in 'n kelder of onder 'n emmer nie. Nee, jy sit dit op 'n staander, sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. En dis presies wat ons vandag doen. Wat gebeur het, sit ons vandag op 'n staander, en dis vir almal. Charles sal vir julle sê, Charles Botha gaan vir julle sê wat met hom gebeur het. Charles, baie welkom. Is vir my lekker om vir jou vandag hier te hê. Baie welkom. Baie dankie, Ina. Charles, vertel ons, waar kom jy vandaan, gebore, groot geword, skool gegaan? Ek is in Middelburg gebore, al die jare 'n plaaskind gewees. In die Kaap, Middelburg Kaap? Middelburg, Mpumalanga. Daai een. Yes, ja. So ek het daar gebore in Middelburg en skool gegaan, plaaskooltjie met baie min kinders in, en my hoërskoolloopbaan het ek in Middelburg gedoen, HTS Middelburg, en einde matriek aansoek gedoen vir 'n vakleerlingskap by Stainless Steel fabriek in Middelburg, en toe middel Junie is ek weermag toe vir 2 jaar, diensplig gedoen, by die hondeeenheid, en toe teruggekom, en weer my ambag hervat, en toe ek gekwalifiseerd as 'n fitter, passer en draaier, en toe het ek nog so 2 jaar gewerk as 'n ambagsman, en toe die geleentheid opgeduik om plaas toe te gaan, en toe het ek daar saam met my pa geboer vir 10 jaar, toe is hy oorlede op die ouderdom van 71 aan kanker, en toe het ons saam my ma geboer as 'n familieboerdery, en tot sy die dag toe nou besluit het om af te tree, en toe het ek die boerdery hervat op my eie. Ja, so dit is maar basis. So die plaas is in die omgewing van Middelburg, in Mpumalanga? Dit is reg, ja. Dit is so 50 kilometer uit Middelburg uit, op die Stofbergpad. Ja. Interessant, lekker om op 'n plaas groot te word. Ja, baie. Jy ken die stof, jy ken 'n perd, en jy ken 'n bok en 'n skaap, en dit is baie lekker. Ja, ons het so gemengde boerdery gehad. Ek het op 'n stadium gemelk, het ons 'n melkstal gehad, en ek het met skaap geboer, en dan ook mielies en sojaboontjies geplant, en dan ook beesboerdery, so 'n gemengde boerdery gehad, ja. Charles, ons het vooraf 'n bietjie gesels, omdat jou ouers op 'n plaas gebly het, was hulle ver van die kerk af. So hulle het nie baie kerk toe gegaan nie, so jy het nie in 'n omgewing van dien die Here, kom ons gaan kerk toe, jy het nie so groot geword nie. Maar nee, alhoewel my oupa pastoor was, en hy is oorlede toe ek nog baie klein was, hy 3-4 jaar oud was toe hy oorlede, en my pa
Ja, ons was ver van Middelburg af vir die kerke, maar my pa het seer gekry in die kerk. Okay. En hy het uit die kerk uit weggeloop toe ek nog baie jonk was. En so, ek het nie in 'n kerkhuis groot geword nie. Ja. Het gebeur dat mense seer kry in die kerk. Ons kry het selfs vandag nog misverstand. Jy weet, 'n mens bly maar 'n mens. En baie keer is mense nie die probleem oplos en met hoe praat en miskien vergifnis vra nie, dan bly dit maar vir altyd by jou. Ja, dit is 'n moeilike ding, maar ek het later, jy word 'n volwassen en jy trou, en jy moet dan self 'n keuse maak, onafgesien van wat in jou kinderjare gebeur het. Ja. Moet 'n ou tog 'n volwasse besluit maak, en om te sê, wil jy die Here dien, wil jy nie, wat is jou pad vorentoe? Die Here het ons almal 'n gesonde verstand gegee om daai besluit te kan maak. En alhoewel ek die Here op my manier geken het ek nie 'n intieme verhouding met Jesus gehad nie. En was jy op die plaas toe jy getroud is? Nee, ek het nog gewerk as 'n ambagsman, en toe ek gekwalifiseerd is, toe ek getrou. Okay. En kinders? Ja, ons het 'n seun en 'n dogter, 'n seun en 2 dogters. Ja. En hulle is op die plaas. Ja, hulle het op die plaas ook groot geword, ook maar dieselfde pad geloop as ek, dieselfde laerskooltjie, dieselfde hoërskool gehad, en ek het hulle toe op die plaas, het hulle saam met my geboer. So hulle was die 4de generasie op die plaas. Ja. Maar Charles, as 'n mens op 'n plaas bly, dan nie almal nie, maar partykeer dwaal jy bietjie geestelik af, nee. Jong, ongelukkig moet ek met jou saamstem, Ina, dat op 'n plaas, alhoewel 'n ou baie bid, jy weet, jy bid tog maar vir jou kos wat jy elke dag eet, en jy bid vir reën, en ook, jy weet, 'n ou het maar moeilikheid met natuurrampe, weerlig, wat ou sig diere doodslaan, sulke tipe dinge, en jy dink jy lewe saam met Jesus, maar dan het jy die ander gedeelte van die boerdery wat daar ook boeredae gehou word, en funksies wat aangebied word. En dan is dit maar so dat daar saam met dit maar drank, die wêreldse dinge wat jou daar insluk, en jy besef nie waarmee jy besig is. Ja. En oordat jy vir jouself werk en jy boer, begin 'n mens hierdie beeld kry van eie ek. Dit is ek wat dit doen. Ek staan vroeg op in die oggend, ek werk hard, ek betaal die bank, ek betaal die mense wat vir my werk. Jy begin 'n selfbeeld ontwikkel, wat jou op 'n verkeerde pad vat, wat jou in die wêreld invat. En dan begin jy jou eie lewe lei sonder Jesus. Baie interessant wat jy sê, want jy, daai eie ek wat opstaan, en ek meen jy's die beste boer, dink jy, miskien is jy of was jy, in die omgewing, so almal moet na jou luister, en almal moet doen wat jy wil hê, hulle moet doen. Ja, mens begin, ek sal nie sê ek was die beste boer nie, maar alles wat ek gedoen het ek voluit gedoen. Ek het baie hard gewerk, maar met die ook, met harde werk, begin 'n ou, soos die Engelse sê, untouchable raak. Want jy vermag baie. As jy hard werk, vermag jy baie, maar op die ou einde van die dag, soos julle sal hoor uit my getuienis uit ook, dat jy kan alles vinnig weer verloor. Ja. Dit is eintlik, dit wat jy het en wat jy besit, is 'n gawe van die Here. Dit word eintlik aan ons toevertrou
om te bestuur net. Maar die dag wanneer jy dink dit is als aan jou toe doen, dan is dit daar waar die moeilikheid begin. En ou wil nie hê dit moet gebeur nie, maar oor dit 'n mens met gewone menslike foute en probleme sit, gebeur dit, die wêreld sluk 'n mens in. Ja. Jy weet, ek het nou jou vrou ontmoet en ons gaan met haar ook 'n onderhoud doen met Nadine, pragtige vrou, en ek dink dit is iets wat 'n man 'n bietjie van die ego gee, as jy 'n mooi vrou het en jy het mooi kinders en jy voel, jy die beste, jy het 'n plaas, jy het diere, jy het 'n familie, alles is joune, dan leef jy 'n bietjie 'n hoër standaard as wat jy eintlik, jou nederigheid word 'n bietjie van 'n ego. Ja, die ding is van Nadine, moet die mens verstaan dat sy is 'n goeie vrou, sy het 100% by my boerdery ingepas en sy het my so opgehemel oor hoe goeie boer ek is en dan vermag 'n mens net nog meer. Ja. En dit is soos jy sê, ek het 'n mooi vrou en sy het die wêreld van my gedink en dit sal julle weer uit haar getuienis uit hoor dat sy eintlik meer van my gedink het is van Jesus, wat ook dan op die einde van die dag dan 'n probleem veroorsaak weer aan haar kant. So nee, dit is absoluut so dat 'n ou, jy weet, ek dink ook die lewe, as dit goed gaan met 'n mens, dan is dit wanneer jy Jesus die verste van hom al weggaan. Ja. En dit sal julle in my getuienis hoor, was die grootste fout van my lewe. Ja. Julle het die gewone sonde gedoen op die plaas, nee, soos jy sê, dat alkohol misbruik en ander goed ook. Ja, soos julle weet, het ons met baie maatskappye te doen en die uitnodigings is altyd daar om stad toe te gaan, om te gaan rugby kyk en al en dan 'n bietjie liggies te gaan opsoek. So ja, nee, dit is die moeilikheid dat die sonde nie net by die drank bly. Die drank veroorsaak dat 'n mens onverantwoordelik optree en nie die Here in gedagte het wanneer jy alkohol gebruik nie. Met die gevolg dan het ons nou op plekke opgeëindig waar ons nie moet wees, so stripclubs nie. Ja. En dan word die sonde net soveel meer en die duiwel speel daar 'n groot rol. Want ek was op plekke gewees waar ek nie hoort nie en dan besef ek het dit besef en dan het ek daar vir mense gesê, maar ek hoort nie hier nie. En dan sê hulle, nee, maar jy's 'n goeie mens, ons hou van jou. Ja, kom weer terug, ons het jou nodig. En dan laat die duiwel jou verstaan, maar jy doen 'n goeie daad alhoewel jy op die verkeerde plek is. Ja. So die wêreld sluk 'n ou in daardeur het ek baie van my sondes geregverdig. Met die drank en met goed wat ek verkeerd gedoen het, het ek my sondes geregverdig deur te sê, maar ek doen 'n goeie daad. Ja. So dit is die grootste fout wat ek kon maak, is om te sê, maar dit wat ek gedoen het is nie so erg nie. Wat jy daai oomblik gedoen het, nee. Ja, want jy 'n dag of 2 na jy dit gedoen het, dan besin jy daaroor en dan val jou gewete jou aan en die Heilige Gees is daar en dan probeer jy dit wat jy verkeerd gedoen het regverdig. Ja. En met die gevolg is jy vertel jouself dat dit wat jy gedoen het nie so erg is nie. Daar's mense daar buite wat steel en moor en verwoes. En dan dink jy jou sonde wat jy gedoen het nie so erg is nie. Ja. Jy regverdig dit. Is so. Ja. Ek kry die gevoel dat jy dink, en ek meen as maar met almal van ons, jy dink jy verdien dit. Want jy werk hard. Jy mag ontspan.
Ongelukkig is die tipe van ontspanning wat daar toe nou beskikbaar was, as jy nou terugdink, dan dink jy, hoekom? Ja, nee, absoluut. Ek het altyd baie hard gewerk, maar jy sal baie mense hoor, hulle sê hulle werk hard, maar hulle speel ook hard. Ja. Nou, dit is nou presies wat met my die geval was. Ja. Ek het vir myself gesê, ek verdien dit, maar ja, die teleurstelling is groot. Ja. As jy besef jy is op die verkeerde pad. Ja, en as jou vrou dit saam met jou doen, so wat, jy doen dit apart, nie, so, op die stadium, ons sal nou haar getuienis ook hoor, maar op die stadium was dit nog, was dit alright, laat sy dit saam met jou doen. Het die boere in die omgewing dieselfde gedoen, of? Ja, dit is maar 'n tendens wat maar gebeur, dat boere daar gehou word, en dan word al die boere uitgenooi. Maar ek kan nie regtig, ek wil nie graag my uitlaat op hulle. Ek weet, dit is moeilik, maar gewoonlik doen die mense dit maar as 'n groep. As saam, en ek meen, daar is ook niks meer daarmee verkeerd nie. Party geniet dit net nie, soos party nie, of party doen nie, soos ander nie. Ja, dit is groep, maar en ek wil ook nie regtig sê dis groepsdruk nie, maar hoe meer maatjies jy het in die lewe wat dinge saam met jou doen, dan is dit lekkerder. En dan regverdig jy dit ook soveel makliker. Ja. Weet jy, vir my bly dit net wonderlik hoe die Heilige Gees, dis hoekom mens praat van jou gewete. En die Bybel praat ook van die gewete, hoe die Heilige Gees jou help, om al doen jy dit vanaand as jy gaan slaap, dan dink jy, was dit die moeite werd? Ek weet, ons almal het 'n spasie wat ons in die wêreld was, wat ons maar, jy doen, ons doen wat die bure doen, dit do as Jones do. Jy weet daar Engelse. So jy doen dit maar wat almal doen, maar snaaks as 'n mens alleen is, dan moet die Heilige Gees jou aankla. Al besef jy dit nie. Ja, ek het na my hele ondervinding wat ek by die hospitaal deurgegaan het ek na die tyd besef van baie goed wat ek gedoen het toe ek in die lewe was, in die wêreld was. Dan het ek teruggedink, dan was dit, nou voel ek dit was waarskuwings. Ja. Toe die Heilige Gees my werklik aangekla om te sê dat dit was waarskuwings gewees wat eintlik op my pad gestuur is. Maar dan om het te regverdig, maak jy dit uit as een of ander ongeluk of 'n ramp wat jou getref het. Dit is nou nie eintlik dit nie, dit is iets anders. Ek is so bly jy kom daar, want ons gaan volgende week, maar ek wil dit net vinnig vir ons kykers noem, toe kom COVID. Dis reg. En jy het die ernstigste van COVID het jy gekry. En jy beland in die hospitaal. Dis reg, ja. So volgende week gaan ons daaroor gesels. Dit is 'n geweldige, interessante storie. Ek wil net vir jou vra ten slotte op hierdie afdeling van ons. Het jy ooit gedink jou lewe gaan so drasties verander? Van watter jaar praat ons nou? Ons praat van 2021. So Junie, Julie maand? Nee, September. Maar ek dink COVID was so Junie, Julie daar rond, net. Hy begin in die winter, as ek het reg. Uiteindelik in 2020 begin. Ja, die eerste, ek het die derde ene gekry, die Delta. Okay. So toe was ons nou al 'n bietjie in die COVID epidemie ingewees, ja. So ons gaan volgende week gesels, dat jy het baie siek geword, jy het in die hospitaal beland, en toe
kom die Heilige Gees deur. Toe wat ek kan eintlik sien hoe vat die Heilige Gees jou aan jou nekkie en sê, nou luister jy na my. 100%, dis wat presies gebeur het. En dis wat oupa se hele lewe lank voorgebid het, dat jy moet soos oupa raak, 'n predikant word en hom voluit dien. Baie dankie dat jy gekom het. Ons gaan volgende week aan. Sê net vir my ten slotte, hoe lank was jy in die hospitaal met COVID? So 3 maande. Ja, dis 'n lang tyd. Ja, waarvan ek 'n maand op 'n longventilator was. Alle wêreld. Ja. Charles, baie dankie. Ons gaan definitief volgende week aan. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Dit is altyd lekker om te weet. Ons gaan volgende week gaan ons 'n bietjie meer van sy bekering en hoe die Here hom, soos gesê, ek sien hoe hy hom aan die nek gevat en gesê, nou luister jy vir my. En die vyand se verloor. Die vyand het jou verloor toe jy jou lewe, nie net jou hart nie, maar jou lewe vir die Here gee. En ons gaan ook volgende week praat oor jou bedienings, waarmee julle nou besig is, jy en Nadine, en hoe die Here julle daardeur vat van dag tot dag. So volgende week gaan ons verder van Charles Botha en myself en na tot volgende week dan. Shalom. The path to